Goeiemôre vriende, ons is in deel 2 van om deur die psalms te lees, of psalms uit te lig en soos wat ons Jesus Christus volg, gebruik ons van hierdie psalms en ons sien hoe God homself openbaar sy karakter. Ons gebruik dit dan ook as 'n riglyn vir ons gebede. En ek wil psalm 100 uitlig vandag vir jou, psalm 100, 'n dankpsalm. En kom ons lees sommer hiervan vers 3 af. Erken dat die Here God is. So wat leer dit vir ons? Die eerste ding wat ek hier neerskryf is, God is God. God is God en ek is nie God nie, jy is nie God nie, ons is nie God nie. En dis een van die eerste dinge wat ons moet besef, wanneer ek Jesus Christus volg as my Here, as my Verlosser, is dat hy alleen is God, ek is nie God nie. En hy is die soewereine God, hy is totaal en al volkome in beheer. So die Here is God en ek skryf langs aan dit, hy het ons gemaakt. Ek skryf daar, hy het my geskep, hy is my skepper, hy is my maker, en ons is syne. Met ander woorde, ek behoort aan hom, hy het my nie net gemaak nie, maar hy is nie net die een wat die oorsprong het nie, hy het nie net die blou druk nie, maar hy is ook die eienaar. Hy is nie net die een wat ons gemaak het nie, hy is ook ons eienaar. Ek behoort aan hom. En hy het ons gelees gister uit Psalm 40 uit, God het ons kom red, hy is een redder uit die sluik en die sluk van die sonde, het hy my kom vrymaak. So ons behoort eintlik dubbel aan hom, hy het ons gemaak, maar hy het ons ook kom red en ons verlos van ons sonde en hy herstel en restaureer ons ook. Ons is sy volk, sy kudde, ander woorde, hy is die herder, Jesus Christus is die groot herder. Gaan aan vers 5 toe, want die Here is goed, ek omkring goed, Here, U is 'n goeie God, Abba Vader, ons sing daaroor, U is 'n goeie Vader, aan sy liefde is daar geen einde nie, geen einde, onderstreep geen einde nie, en ek sê vir myself daaraan, dat sy liefde wat aangaan, aan waar daar geen einde is nie, hy is onveranderd. Ons God is onveranderd. Sy trou, ek omkring of onderstreep trou, hy is 'n getroue God. In Psalm 40 het ons gister gehoor dat Dawid lig ook vir ons daar uit, dat hy 'n betroue God is. Hy is betroubaar. Ek kan staat maak op sy woord. Hy is 'n betroubare God. Dit wat hy sê, hy gaan doen, sal hy doen. En so kan ons vashou aan die beloftes wat Jesus gesê het, hy kom terug en hy gaan alles nuut maak. Sy woord is betroubaar. Maar hy is ook 'n getroue God. Ons kan staat maak op hom. Hy is saam met ons. Hy gaan saam met ons deur alles. Hy het hierdie werk begin. Hy gaan dit voltooi. Hy gaan seker maak. Hy is 'n getroue God. En hoe lank duur hierdie trou van hom? Hoe lank is hy getrou? Is God getrou net wanneer ek getrou is? Nee, 1 Korintiërs 1 sê vir ons, selfs wanneer ek ontrou is, bly hy getrou. God se getrouheid is nie afhanklik van my en van jou goeie werk of die dinge wat ons doen nie. God in sy karakter is ten volle 'n getroue God. Ek kan op hom staat maak. Hoe lank duur dit van geslag tot geslag? Hoe lank nimmer eindig? God is 'n nimmer eindige God. Sy getrouheid is nimmer eindig. En so die Sambreel term vir my hier ook in Psalm 100 is dat God is 'n getroue God. Dankie Jesus, wat kan ons nou bid en gaan sê, dankie dat U God is. Ek kom aan bid U nie net as verlosser nie, maar as skepper God. Skepper God, dat U my geskaap het, my gemaak het, my ook gered het, my ook restoreer. Dankie daarvoor. Dankie dat U my eienaar is, dat ek behoort aan U. Maar ook verder as dat U is my Vader, ook nog U is my herder, U is die een wat my lei. U is 'n goeie God. U is altyd goed, u liefde verander nie, u goedheid verander nie, u is onveranderbaar. Dankie daarvoor, dankie dat u 'n getroue God is, en dankie dat u nimmer eindigend is, en al hierdie karaktereienskappe van u is nimmer eindigend. Dankie dat u, Here Jesus, my betroubare verlosser is, betroubaar in die woord, maar dankie dat ek u volg as 'n getroue God. Ek loof en prys u. Mag u 'n geseënde week hê.